twee van die vrae waarmee ons die meeste stoei in die lewe, en dit is so, dis die goed wat die mense die meeste vra, is wie is ek en wat op aarde doen ek hier? Wie is ek en wat doen ek hier op aarde? Daai twee vrae. En as jy nog nooit daaroor gewonder het nie, dan het jy net nog nie lang genoeg stil gesit om te dink oor die lewe nie. En die realiteit is, as jy nie hierdie gaan uitfigure terwyl jy jonk is nie, gaan jy eendag saam met seer knieë en heupe wat jou pla hierdie vraag moet uitfigure. So doen dit nou terwyl jy jonk is en net daarop moet fokus. Maar hierdie twee vrae hou mense wakker en ek dink steel 'n klomp vreugde by mense. Behoort vir jou makliker te word as jy ouer is, maar as jy nie nou hieroor gaan dink en hieroor gaan praat nie, dan wonder ek of dit gaan. Ek dink, as jy nie weet wie jy is en hoekom jy hier is nie, is dit bitter moeilik om die lewe in oorvloed te geniet. As ons sê, Jesus sê, ek het gekom dat jy kan lewe en dit in oorvloed. En ek weet nie wie ek is of hoekom ek hier is nie. Hoe op aarde kan ek dit wat hier is om te geniet, voluit geniet. En dis hoekom ons vanaand oor dit praat. Want ons leef ongelukkig in 'n wêreld waar meeste mense nie kies om Jesus te volg nie. En dit wat die wêreld bied, tydelike genot, my eie begeertes, word iets as good as it gets. En die scary realiteit is dat dit 'n gevolg het. En die gevolg daarvan is glad nie goed nie. En ek weet is 'n bietjie 'n somber noot om mee te begin, maar as ons kyk na die selfmoordstatistiek wêreldwyd, en hierdie is al eintlik ou statistiek, dan is dit kommerwekkend. Die hoeveelheid jong mense wat voel ek het niks om voor te lewe nie. Tweede grootste oorsaak van dood by jong mense. Daar sien julle die eerste een. Dis mense wat sonder lisensies rondry in Potch, is die eerste oorsaak. Die tweede oorsaak selfmoord. As jy kyk na die verskillende kontinente en hoe dit lê, verskillende dele van die wêreld, dan sien ons Afrika word nie hier vrygeskel nie. Dat ons in 'n tyd leef wat ek dink ons die meeste geleenthede het ooit, en tog is dit die tyd waar die meeste jong mense voel is nie die moeite werd nie. Hier's niks om voor te lewe nie. Ek luister 'n gesprek nou die dag, hulle sê in België is die selfmoordstatistiek nou so hoog, dat hulle gebruik nie meer die term selfmoord nie. Hulle sê, they opt out of life. Hulle het uitgetap. Sê, ek wil nie meer nie. Is dit nie scary nie? Eerste wêreld lande, waar, is eintlik moet sê, maar daar jy juist iets om voor te leef, jou basiese behoeftes, daar is dit nog meer, want die druk is meer. En ek dink, julle ervaar ook geweldig baie druk, om te presteer, om alles by mekaar te hê. En dit is moontlik dat jy na die wêreld om jou kyk, en voel, maar waarvoor is dit, en is dit die moeite werd, en gaan ek die mas opkom, en iewers net sê, ek weet nie. En baie van julle wat jy ken, het dalk al vriende op die manier verloor. Baie van julle het dit dalk al self oorweeg. En ek dink ons baie meer, agter mense wat selfmoord pleeg, as net die tema van vanaand, maar dat dit 'n oorsaak is en dat dit 'n groot oorsaak is, dis 'n feit. En daarom is dit belangrik dat ons uitfigure wie is ons en wat doen ons hier? Waarvoor leef jy? Waarvoor leef jy? Wat is dit wat jou dryf in hierdie lewe? Want as jy nie iets konstruktief het wat jou dryf nie, gaan die lewe jou teen die mure uitdryf. So maklik soos dit. En hierdie is die kwartaal van keuses. As jy eerste jaar is, dan weet jy dit dalk nou nog nie. Maar hierdie is die kwartaal om jou keuses te maak. Gaan jy volgende jaar in die koshuis bly? Gaan jy uittrek? Gaan jy in dieselfde woonstel bly? Gaan jy nie? Dalk is jy 'n finale jaar. Gaan jy volgende jaar, waar gaan jy werk? Gaan jy werk? Gaan jy eers 'n bietjie 'n afjaar vat en by jou maale gaan bly? Van al die SS paies het jy skibreek, jy moet eers 'n jaar weer gaan groente eet in jou ma se huis en dan kan jy begin werk. En ek weet julle is almal so slim en besonders dat jy 10-10 in soveel plekke wat vir jou werk aanbied. Waar gaan jy werk? Wat gaan jy doen? Gaan jy 'n honeurs doen of 'n meestersgraad doen of 'n doktersgraad doen? Jy moet man vang of vrou vang, jy het nog nie, so jy moet aanhou graad vang tot jy man vang of vrou vang. Dis die kwartaal waarin jy gaan besluit, gaan ek SR staan, of HK staan, of IK staan, of ASV staan, of opstaan. Jy moet besluit. En dit wat jou dryf, dit wat jy glo, hierdie lewe sin gee, gaan beïnvloed
wat se keuses jy maak. En ek wil ons moet vanaand kyk na 'n man se storie. Ons het gesê ons praat hierdie paar weke saam oor stories. Laas week het ons oor Timoteus gepraat, 'n man se storie. En hierdie man se lewe het hy een ding gehad om te doen. En ek gaan sommer dit nou al weggee vir ingeval jy dalk moeg raak deur die diens. God het 'n plan met jou lewe. In Christus het God vir ons sy plan met die wêreld ten volle geopenbaar, maar deur Christus het God ook 'n spesifieke plan met jou in hierdie wêreld. En hierdie man het 'n baie spesifieke werk gehad om te doen. Sy naam is Nehemia. Het julle al gelees van Nehemia? Nehemia is daar so 'n bietjie in die middel van die Ou Testament, net voor Ester, voordat jy by Job en Psalms kom. En ek gaan vir jou so 'n bietjie agtergrond gee oor Nehemia sodat jy iets verstaan van sy omstandighede en hoekom dit so spesiaal is wat hy gedoen het. Nehemia leef so 444 jaar voor Christus. Nehemia is 'n slaaf. Hy werk vir die koning, koning Artasasta van die Persiese Ryk. Hy bly in die hoofstad van die Persiese Ryk met die naam Susan. Het ons enige Susanne hier vanaand? Niemand nie? OK. Wel, jy sou nou hoofstand gewees het, maar jou is hier niemand nie. Hy bly in die hoofstand Susan. En hy is die koning se skinker. Nou moet julle net gaga onthou, 100 jaar voor dit, het die Israeliete is weggevoer in die Babyloniese Ryk en as slawe aangehou. Die hele storie van Daniel en sy maatjies in die leeukuil, dis daai tyd. Nie 'n goeie tyd nie. Nou is dit 100 jaar later, as jy die boek Esra al gelees het voor Nehemia, dan sien jy die Israeliete het so stuk vir stuk kon hulle begin terug aan Jerusalem toe, maar baie van hulle was oral versprei en dis hoe Nehemia in Susan in die hoofstad by die koning is. En hy is die koning se skinker. Wat beteken dit? Dit beteken sy werk is om slukkies van die koning se wyn te vat. Dis wat hy doen vir 'n lewe. Wie van julle wil van kursus verander? Letterlik is dit wat hy moet doen. Hy moet vir die koning sy wyn aangee en hy moet eers proe. Hoekom? Want die koning sou baie vyande gehad het en 'n goeie manier sou gewees het om sy wyne bietjie te dokter. So, dis 'n baie lekker werk tot die dag wat iemand besluit om die koning se wyn te dokter, want jy het 'n slukkie gevat en dan die koning jou net so dopgehou en as jy nog staan na 'n minuut of twee, okay, dan het hy 'n slukkie gevat. As jy val, dan het hy jou verwyder en 'n nuwe skinker gekry, so maklik soos dit. So dis Nehemia se lewe. Dan lees ons en jy mag die boek Nehemia oopmaak as jy wil. Ek sal 'n teks of twee ook op die bord gooi, maar jy kan eintlik die hele boek gaan lees. Dan lees ons in die begin van Nehemia dat Nehemia nuus kry oor wat in Jerusalem gebeur, oor sy hometown. Wie van julle bly ver van die huis af nou dat jy hier swat? Okay. So, dalk as jy op 'n groep op Facebook of jy volg jou dorp se hashtag op Instagram, ek weet nie mooi hoe dit werk nie, maar jy kry ook dalk soms nuus van die huis af. Daar het die nuus bietjie minder gereeld deurgekom, maar Nehemia kry nuus, dit gaan nie goed by die huis nie. Dit gaan regtig sleg met die volk. Nou het ons gelees net voor dit dat die tempel begin herbou is en Esra het so bietjie die mense begin bymekaar maak, maar in Jerusalem gaan dit sleg. Die mure van die stad is verwoes, wat beteken die mense is nie veilig nie, wat beteken hulle het hulle trots, hulle identiteit verloor, want in daai tyd was 'n muur om die stad baie belangrik. En wat beteken dit, daar was sekere mense wat bendes gehad het en wat geplunder het en die mense misbruik het en die mense bedreig het. Dit was regtig nie goeie omstandighede nie. En dan lees ons in Nehemia hoofstuk 1 vers 4, by die aanhoor van die woorde, Nehemia self van die woord, het ek gaan sit en gehuil en daar lank getreur. Ek het gevas en tot die Here van die hemel gebid. So Nehemia kry hierdie nuus en dan ontstel dit hom so. Hy praat met die Here daaroor en dan besluit hy, nee, hy moet iets hieraan doen. En dan in hoofstuk 2 gaan hy na die koning toe. Dit was die maand Nisan, die 20ste jaar van koning Artasasta. En nee, die volgende maand is nie Toyota en die maand voor het Mazda nie. Dit is in die omstandighede. Die wyn was voor hom. Okay, hy moes dit aangee en vir hom optel en vir hom aangee. Ek was nooit bedruk voor hom nie, obviously nie, want hy proe heeltyd wyn, maar die dag sê die koning vir my, "Hoekom lyk jy so bedruk? Is jy dalk siek?" Nie? Hartseer dan? Ek was bang. Maar ek het vir die koning gesê, "Mag die koning baie lank lewe." Hoe sal ek nie bedruk lyk as die stad waar my voorvaders begrawe is in pyn lê en sy poorte verbrand is nie. Toe sê die koning vir my, is daar iets wat jy my wil vra? Nee, dis soos as jy na jou pa toe kom, kan ek papa koffie maak, hoe gaan dit? Pantoffels bring, wat wil jy? Is daar iets wat jy vir my wil vra? Ek het 'n skietgebed opgestuur, het dadelik vir hom gesê, help my, ek moet nou vir hierdie koning iets vra. En toe vir die koning gesê, as die koning het goed vind,
as die dienaar op die goedgesindheid mag reken, stuur my na Juda toe, na die stad waar my voorvaders begrawe is, sodat ek die stad kan herbou. Goed, hier kry ons van Nehemia. En dan gaan Nehemia Jerusalem toe. Wat hy daar sien is nog erger as wat hy gedink het. Die mense het regtig eintlik maar verlore geraak. En soos het is, as jy in iets bly, kom jy nie meer achter hoe verkeerd het eintlik baie keer is en hoe abnormaal die omstandighede is nie. En dit breek sy hart nog verder. Right. Ons kyk vanavond na Nehemia se story en ek wil ons moet na twee goed spesifiek kyk in sy story wat ek dink jou dalk ook kan help. Nehemia hoor wat is aan die gang in die wêreld om hom en ons het gelees sy hart het gebreek. Nou as ons sê, Nehemia was 'n man met 'n baie spesifieke roeping en Nehemia se story is so belangrik, dis in die Bybel opgeskryf. Daar is 'n boek met sy naam, hy was nie een of ander profeet nie, hy het nie een of ander groot oorlog geveg nie, hy het 'n muur gebou. Hoor jylle, hy het iemand geïnspireer, 'n sekere president nie, sê luister, as jy 'n legacy wil los, bou net 'n muur. Hy het 'n muur gebou, dis wat hy gedoen het. 'n Profeet het nie na hom toe gekom en gesê, Nehemia, die Here het gesê, jy moet 'n muur bou nie. Hy het nie 'n droom ontvang nie, die stem van die Here het nie na hom toe gekom nie, maar toch het Nehemia 'n roeping gekry en 'n lewe geleef wat ons tot vandag toe onthou en tot vandag toe vier. En ek dink, dis waarvan elkeen van ons. En ek dink, ons het 'n behoefte dat iemand van ons moet sê, die Here wil hê, jy moet A, B en C doen. En ons wag vir die Here se stem en ons wag vir iets groots om te gebeur, want al die stories in die Bybel werk dit so. Ek weet nie, ek loop elke dag verby die kalfijn, geen vis het my al ingeslik en my iewers gaan uitspoeg en vir my gesê, hier moet jy iets doen nie. En toch sien ons histories van mense wat hulle roeping geleef het en onthou word. En het was eintlik so eenvoudig, soos hy het gesien, hy het iets gesien en iets gehoor wat fout is in die wêreld om hom, en het sy hart gebreek. En toe gaan hy Jerusalem toe, en as jy die eerste paar hoofstukke van Nehemia lees, dan sy sien, hy kom maar aan, want hy is nou hier om 'n verskil te maak, want hy is ontsteld, omdat hy hoor, dit gaan nie goed hier nie. Dan gaan loop hy eers rond in die stad, om te kyk, wat is dit precies wat hy hier moet kom doen. Hy gaan scout, hy gaan soek. Alright, ek sien, hier is die plekke waar ons eerste gaan moet werk, en ek gaan daar bietjie hierdie en bietjie daai moet, en dan het hy sy roeping, en sê, goed, hier's plan A, B en C, en hy kry die mense by mekaar, en hy begin nie meer bad. Eerste ding, neem jy uit die story, neem jy uit die roeping, neem jy uit die lewe, wat ons tot vandag toe onthou, en ek dink, Here, die selle plan met jou lewe, wat's die eerste leidraad, wat breek jou hart, wat is daar in hierdie wêreld, wat jy sien, en ek gee nie om waar jy dit sien nie, of jy dit sien soos wat jy hier stap, of jy dit op Facebook of op Instagram sien, of jy dit op die nuus sien, of jy dit op Sewende Laan sien, ek gee nie om waar jy dit sien nie, as jy dit sien en dit breek jou hart, hierdie saak, sê Here, hierdie is nie reg nie, wat maak jou kwaad, waar is jy passievol? Leidraad nommer 1. Dalk, as jy nog nie weet nie, moet jy soos Nehemia ook gaan rondloop, en kyk wat gaan aan om jou, sodat jy kan ontdek, wat is daar, wat my ontstel, wat is daar waaroor ek passievol is. Ek dink ons draai maar net 'n blinde oog. Die tweede ding wat Nehemia doen, ons lees in vers 4, hy hoor dit en hy treur, en toe dadelijk het hy na die Here toe geroep. Kom na die koning toe, dadelijk stuur hy skietgebed op, hy is connected met God. Hy het hierdie idee van iets wat hom ontstel, en wat is die volgende ding wat hy doen? Hy is in gesprek met die Here daaroor. Here, ek sien hierdie goed om my raak. Here, ek is opgewonde oor A, B en C. Wat moet ek hiermee maak? Wat is die plan hiermee? Here, ek sien 'n klomp goed wat my ontstel. Watter een het u vir my in gedagte? En dan moet jy daar kyk na, waarin is jy goed? Daar's baie goed wat my ontstel, waarin ek nie goed is nie. Ek sal nie kan 'n verskil maak nie. En wat se geleenthede gee die Here vir jou? Waar maak hy vir jou 'n deur oop? Dis nie toevallig dat jy goed is in syfers en daarvan hou nie. Dis eintlik 'n bietjie weird, ek wil dit net vir jou sê. Min mense hou van syfers en is goed daarin. Miskien moet jy dan in die wêreld kyk en die gawe wat jy het, waar sien ek onreg, waar sien ek 'n geleentheid wat ek dink die Here hierdie talent van my wil gebruik. So eenvoudig soos dit. Nie oor vergeestelik nie, Nehemia het 'n muur gebou julle, come on. Praat met die Here. Want ek weet ook nie lekker of ons altyd dit doen nie. Ons wag dat die Here vir ons hierdie openbaring moet kom gee, maar
ons is nie in gesprek met die Here oor dit nie. En dan die derde ding, Nehemia sien dit, hy praat met die Here, en dan moet hy na die koning toe gaan, hy moet nou voorbereiding tref, want hy sien die Here het 'n roeping vir hom. Hy moet vir die koning van, gaan vra vir verlof, wie van julle het al 'n slaaf gehad? Een slaaf besit, enig iemand? Nie jonger boeties en sissies in die huis nie? Ek weet nie, ek dink van julle wat ook internskap jare gaan doen, of klerkskappe, julle dink julle gaan het rof hê, slaaf het geen verlof nie. Geen. So vir een slaaf om vir die koning te gaan sê, ek wil een bykie af hê, dit beteken vir die tyd kan die koning nie wijn drink nie. Dis moeilikheid. Dis hoekom hy bang was. Jy vra nie verlof as jy een slaaf is nie. En die koning is hom so goed gesind, hy maak hom die goewerneur van Judea. Hy geef vir hom briewe om na die staatsbos toe te gaan, om soveel as moontlik hout en wat ook al hy nodig het, te kry vir die werk wat hy moet doen. So Nehemia is eers vir 'n tyd lang besig om alles by mekaar te maak vir hierdie roeping wat die Here vir hom gee. En baie van julle is in daai fase. Dalk het die Here al klaar jou hart gebreek vir iets, en jy het klaar met hom daaroor gepraat, en dis hoekom jy swat wat jy swat. En ek wil vir jou sê, as jy swat wat jy swat vir 'n ander rede as een passie wat die Here in jou hart geplaas het, en een roeping wat jy voel, dan moet jy dalk weer daaroor dink. Maar jy is dalk nou in die fase, waar jy soveel as moontlik tools in jou toolbox moet pak, vir dit wat jy weer die Here met jou beplan. En ek dink een groot rede hoekom ons nie leef, of reageer op dit wat ons ontstel, of ons hart breek nie, is ons is eintlik een bykie lei. Want dis moeite. Dat die Here dalk vir jou gaan wys, weet wat, hierdie saak, so eenvoudig soos wat het ook vir jou mag lyk, is waar ek jou wil gebruik. En jy besef maar, oog, ek gaan moet inligting met mekaar maak, dalk 'n kursus moet loop, ek gaan dalk my lewe so bietjie moet verander. Oh, nee, dis te veel moeite. Ek gaan maar net weer maak of ek het nie gesien het nie. Kom, ek gaan Google net 'n video van oulike katte, en dan vergeet ek weer van wat ook al my ontstel het. Nee, jy gaan sekere voorbereidingswerk in die doen. So die eerste ding van Nehemia se lewe wat ek vanaand vir jou sê, wat waar is vir jou ook, is die Here het 'n baie spesifieke plan met jou, en as jy dit wil uitfigure, wat breek jou hart, maak jou opgewonde, is jy oorpassievol? Praat met die Here daaroor, journey met hom oor dit, en doen wat nodig is, om jouself toe te rus om dit te doen. Die tweede deel van Nehemia se story, is daar is vijande, wat wil hy, hy moet nie hierdie muur bou nie. So die leiers van hierdie gangs, wat die mense misbruik, wil nie hy, hy moet hierdie muur klaar bou nie. Want obviously gaan dit hulle besigheid bedreig. En op dieselfde manier is daar 'n vyand wat nie wil hê jy moet weet wie God sê jy is nie. Wat nie wil hê jy moet die lewe en die roeping wat die Here vir jou het leef nie. Wat wil hê jy moet swat wat jy swat omdat jy baie geld of baie verlof gaan kry of baie van al twee hopelik gaan kry. Wat in die verhouding is wat jy is vir alle redes behalwe die regte redes. Wat leefstyl keuses maak ongeag wat jy weer die Here vir jou wil hê want dis wat gewild en maklik en lekker nou is. Sodat jy ook op 'n punt kom waar jy sê, ek weet nie eintlik wat is die sin van die lewe nie. Ek weet nie, voel vir my, my lewe is leeg en dit het geen doel nie. Op dieselfde manier was daar ouens wat vir Nehemia wou keer, hy het vyande gehad. Sanballat, julle kan sommer hoor, dis 'n slegte naam, hoor ons bou die muur en hy is woedend. Hy het met groot ergernis smaal in teen die Judeërs uitgevaar en vir sy mede-amptenare en vir die soldate in Samaria gesê, waarmee is hierdie Judeërs besig? Wil hulle vir hulle 'n stadsmuur bou? Wil hulle offerandes bring en in een dag klaar maak? Wil hulle die klippe laat herleef uit hulle hope stof en as? Tobia ook nie. Tobia or not Tobia, dis ook nie 'n lekker naam nie. Ook een vijand, jylle hoors maar slechte mense het nie lekker name nie. Tobia die Ammoniet het langs Sanballat gaan staan en hy het gesê, laat hulle bou, daar die klipmuur van hulle sal omval as die jakkels daar teen spring. Geen vertrouwe nie, lag hulle uit. Probeer alles, hulle is kwaad omdat Nehemia hierdie muur wil bou. Op een stadium probeer hulle om weglok, dier om vir ete te nooi, sê kom keier by ons om hom dood te maak, so dat hy nie hierdie muur moet bou nie. Op een stadium moet Nehemia en die mense wat hom help bou, met swaard in die een hand en klip in die ander hand die muur bou. Daar staan, hulle het nie eers tyd gekry om skoon klere aan te trek nie, want hulle kan nie lang genoeg hulle swaard neersit nie. So gevaarlik het het geword, want die mense wil nie hee, die vijande wil nie hee, hulle moet hierdie muur bou nie. En dan, wanneer hulle heel tyd vir Jeremia probeer, goeie genade, Nehemia, excuse, probeer lok weg van die muur af, antwoord hy hulle met hierdie woorde. Hoor hoe mooi is dit?
ek is bezig met een groot werk. Ek kan nie kom nie. Klaar. Maar net hoe duidelijk is het vir hom? Ek is bezig om te doen wat die Here my geroep het om te doen. Julle wil my aandag hiervan af wegtrek. Ek kan nie kom nie. Los my uit. Daar is in jou lewe goed wat jou weerhou om die lewe en die roeping te leef wat God vir jou in gedagte het. En ek wil jy moet een mooi ding wat dit is. So ons nie een kant sê die Here het 'n plan en jy moet dit uitfigure, aan die ander kant sê ons pas op want ons vyande en 'n sielevyand wat nie wil hê hierdie plan moet slaag nie. En dit gaan nie altyd vir jou opwees wees wanneer hy jou wil weglok van wat die Here vir jou wil doen nie, in jou lewe wil doen nie. So dink, dalk is jy jou eie vyand. Dalk is jy 'n bietjie lui. En jy is nie lus om die werk te doen nie en daarom mis jy uit. Dalk is die verhouding waarin jy is, die vriende wat jy het, besig om jou weg te lok en dis tyd dat jy moet sê, mense, los my uit, ek het groot werk om te doen. Dalk is daar sonde in jou lewe, daar is staf, en die vyand is besig om daai staf te gebruik, want omdat jy dit nie wil los nie, kan jy nie sien wat die Here vir jou wil wys en wat hy in jou wil doen nie. Dalk is dit net drome, wat jy dink op hierdie stadium mooi drome is. Sê ek vermoed die Here het 'n plan met my lewe, maar vir nou gaan ek aanhou om te werk aan wat ek werk, want dit is vir my belangrik dat mense my moet raak sien. Dit is vir my belangrik dat ek 'n huisie by die see het eendag. So ja, ek hoor die Here roep my, maar ek gaan eers 'n bietjie besig wees met my eie goed. Nee, ek het groot werk. Ek kan nie nou kom nie. Ek wil jy met jou oomblik oor dink en ek wil jy met bietjie na jou lewe gaan kyk. Wat is daar wat die vyand gebruik om jou te lok? Sit jouself so oomblik in Nehemia se skoene. En miskien in hierdie nuwe kwartaal en in 'n tyd van nuwe keuses, is dit tyd vir jou om nie te dink, jy is nog so jonk, dis nou die tyd as jy 'n verandering gaan maak. Dis nou die tyd as jy anders gaan begin dink. Moenie wag tot jy eers in die wêreldse worsmasjien in is, om te besef hoe leeg en hoe hol die wêreldse beloftes is nie. Selfs 'n muur bou kan vir jou vreugde bring as dit is wat die Here vir jou beplan. Nehemia is 'n legend. Nehemia word onthou. Hy word geselebreit. En dalk is dit wat die Here vir jou roep ook nie so glamorous nie. Ek dink nie hy die mees glamorous te werk gehad nie. Ek dink ek sou veel eerder die een wou wees wat die tempel herstel het. Dit is mooi en heilig en almal kom daar aanbid. Maar hy vat sy werk, hy sien dit as groot werk en belangrike werk en weet julle deur dit herbou hy die volk se identiteit en hy maak 'n huge verskil. Iets om voor te leef. Dis waar ons vanaand praat. En dalk weet jy klaar. En dan's ek so bly vir jou. Dan's dit nodig dat jy ander help. Want die lewe gaan oor meer as net elke dag nou maar 'n bietjie die begeertes van jou hart najaag en hoop iewers te gaan jy gelukkig en tevrede wees. En Paulus help ons eintlik om dit te verstaan en daarmee is ek amper klaar. Paulus skryf in Kolossense 3: "Wat julle ook al doen." En ons sien dit in Nehemia se storie. Wat julle ook al doen, maak nie eintlik saak wat dit is nie. Die wat maak nie saak nie. Dis die vir wie ek dit doen wat saak maak. Doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie, omdat julle weet dat julle van die Here as beloning sal kry wat hy beloof het. Christus is die Here in wie se diens julle staan. Paulus is besig om vir die mense te leer as jy gaan lees in Kolossense 3, hoe lyk die ou lewe en hoe lyk die nuwe lewe en hoe moet jy wat 'n kind van God is anders leef? Dit is onmoontlik dat ons ook net deel van statistiek kan wees. En dan verduidelik hy verskillende verhoudings, paas en maas en kinders. En wanneer hy hierdie sê, sê hy nie, en julle, wat 'n beroep van julle keuse volg en die roem van julle land se samelewing is. Doen jou werk, sit daar in jou kantoorstoel onder die aircon en maak nie saak wat jy doen nie, of het op Excel, en of het op papier hier is, en of het buite onder in die stoorkamer is, maak nie saak waar nie, doen het van harte vir Here nie. Nee, hy is besig om met slawe te praat. Slawe wat nie kon kies vir wie hulle werk, of wat se werk hulle doen nie. Selfs hulle, sê hy, kan hulle werk op so 'n manier doen, dat hulle dit vir die Here doen, en nie somme net vir hulle self nie. Nou, as 'n slaaf,
sy werk op so'n manier kan doen, dat het die Here eer, wil ek jy moet een oomblik dink oor jou kursus en oor jou beroep, en weer denk, hoekom is het vir jou so moeilik om die som te maak van, ek kan in die alledaagse vir Christus een rekenmeester wees, een verpleegster wees, een juffrou of een meneer wees, een ingenieur wees, wat ook al, selfs een prokureur wees, Paulus is bezig om vir hulle te leer, om as nieuwe mense te leef in Christus, deur Christus. En weet julle wat dink ek is die probleem, hoekom ons nie ons roeping uitfigure nie? Ons dink, ons moet alles verchristelik. En ons dink, ons, okay, ek, dit is een bietjie moeilik, ek doe my werk en iewers moet ek ook die Here net deel maak van my lewe. Nee. Nee. Eerder, as om alles te probeer doen wat christelik is, moet ek selfs die kleinste dinge en die alledaagse dinge vir Christus doen. Hoor jy die verskil? Ek hoef nie goed te probeer en te soek wat klaar christelik is nie, ek moet die alledaagse en die gewone vir Christus doen. En dis actually moontlik. Jou werk is om uit te figure hoe dit in jou lewe lyk. Ek gaan afsluit. Ooral in die wereld sien ons, en vooral in die westelike wereld, dat geloof besig is, christelike geloof besig is om te krimp. En dat mense in die westerse wereld, wat die beste geleenthede het, nie meer die sin in die lewe sien nie. Dan kyk ons na lande in die ooste, waar die kerk die vinnigste groei, en waar die mense ook die meeste sin in hulle lewe vind. China is nummer 1, Iran per capita, tweede, die land waar die geloof tweede vinnigste groei. Hulle het nie hierdie probleem nie. Jy het iets om voor te leef. Jy het iemand om voor te leef. En jy moet ophou sit en wag, dat die Here vir jou een engel gaan stuur, wat jou gaan openbaar, waar jy een sendeling moet gaan wees, of dat jy 'n dom nie moet wees, nee. Die Here het rekenmeesters, die Here het data-analiste, navorsers, docente, onderwysers, noem dit, wat hulle werk doen, maar nie vir hulle self nie, nie vir die paycheck nie, nie vir wat se ander voordeel ook al nie, vir Christus. Want skielik gaan het nie oor wat jy doen, of wie jy is nie, maar vir wie jy is. En dit moet jy uitvinger. Hoe kan ek hierdie patiënt versorg? Nie net op 'n goeie manier dat hulle actually gesond word nie, maar op so'n manier dat het ewigheidswaarde het. Hoe kan ek in my kantoor so leef, dat my bydra aan hierdie maatskappy ewigheidswaarde het? En nou praat ons toekoms, begin nou. Dit wat ek in my koshuis doen, gaan ek ook maar net iemand op 'n foto raak, vir wie sy haarstyl hulle eendag gaan lag? Of kan ek nou ewigheidswaarde in mense se lewens inbou? In my klas, in my groepstaak, op die sportveld, in die ser, doen alles asof vir Christus, nie vir mense nie, nie vir die wêreld nie. En ek wil hê jy moet dit toets aan twee goed. Waar is jy op hierdie journey? Wat breek jou hart? Wat jou roeping? Wat is besig om jou weg te hou daarvan af? Gaan toets dit dan twee goed. Waaraan dink jy die meeste van die tyd? As jy in jou kar ry, waaraan dink jy? Hoe lyk jou drome? Want as dit heeltyd jouself is en wat jy dink vir jouself gaan lekker wees, dan is jy dalk nog nie hier nie. En die volgende vraag is, hoe lyk jou gebede? Waarvoor bid jy? Het iets om voor te lewe. Is nou die tyd om dit uit te figure. Who is Lord but our Lord? Who is God?